Goeiedag, my naam is Stefan Joubert. Ek het 'n groot voorreg en dit is dat ek saam met jou mag kuier. In jou huis, hier uit my studeerkamer uit, en ons het op ons agenda, as die Here wil vanaand en ook nog, so 'n klompie sondaande in die toekoms in, 'n Bybelskool, 'n saamreis, 'n saamontdek. Nou ja, ek het twee baie belangrike dinge by my. Een lewensbelangrik en dit is my Bybel. En die tweede een, 'n bietjie koffie. Want vir my is dit ook so 'n bietjie lewensap. En ons gaan vanaand en so vir die volgende klompie sondaande gaan ons so 'n bietjie stil staan by een van die wonderlikste, interessantste en wil ek sê mees uitdagende boeke in die hele Bybel. Ek praat van die Prediker. Nou, die Prediker is nie 'n mense speelmaat nie. Bedoelende, dis 'n boek wat jy baie versigtig moet lees. Dis uitdagend. Die Prediker is so in jou gesig. Hy, soos die Hollanders sê, dit challenge. Dit vra vrae. Dit gooi die standaardtaal oorboord. Dit koop nie in op normale godsdienstige klisjées en uitdrukkings en quick fix antwoordjies nie. Nee, die Prediker is 'n omgesukkelde ou. Dis daai soort ou wat jy partykeer so bietjie wil vermy, omdat hy so reguit is, so pad langs in jou gesig. Nou ja, hier in 'n tyd van corona, is dit ook die tyd om in ons eie karakter te groei. Van corona na karakter, dis nie so maklik nie. Karaktergroei het partykeer moeilike omstandighede nodig. Nee, ek sê nie die Here veroorsaak moeilike omstandighede sodat ons karakter moet groei nie. Dit moet in elk geval. Dis 'n Bybelse opdrag. Maar dis maar net so dat moeilikheid goeie groei grond is vir karaktervorming. Die bekende dame Helen Keller het gesê dit is juis in hierdie tawwe tye in 'n ou se lewe dat jou karakter vorm aanneem op baie unieke maniere. En ek het agtergekom in my eie lewe, ek hoop is in jou lewe ook so, het karaktergroei ook plaasgevind wanneer ek met tawwe vrae worstel, moeilike vrae. En die kerk het my nie so baie daarmee gehelp nie, want die kerk moet eintlik antwoorde gee. En dis ook reg, dis ook okay, ek kritiseer dit nie. Maar die kerk het my nie altyd genoeg help dink nie. Ek bedoel oor die regte dinge dink nie. Ja, die kerk dink oor die wegraping en die wederkoms en groot doop en klein doop en hulle sal vir altyd daaroor beklei. Ek praat oor die essensiële vrae waaroor God se woord dink, die sin van die lewe. Die waarom vrae. Hoekom is ek hier? Hoe maak ek in so 'n tyd? Dis die essensiële vrae waaroor die lewe gaan. Dis die vrae waarmee die Prediker skouers skuur. En ek sê weer, hy is nou nie 'n mense speelmaat nie. Hy is nie die maklikste ou nie. Ja, ek onthou my goeie ouma. Ag, sies tog, sy's ook al oorlede. Maar my goeie ouma was baie lief om die Prediker aan te haal. Veral een sin. Een sin. Alles kom tot niks. En had ek eintlik gewonder wat sy bedoel. Maar sy het nog 'n golden oldie uit Prediker aangehaal. Daar's 'n tyd vir alles. En al wanneer ek ooit daai uitdrukking gehoor het, behalwe by my ouma, is wanneer my pa vir ons gesê, dis nou tyd om te gaan slaap. En ek het altyd gesoek, waar in die Prediker het my pa dit gelees? Terloops, dit staan nie daar nie. Maar wanneer die Prediker in hoofstuk 1 sê, daar's 'n tyd vir alles, dan loop hy nou nie juis noodwendig oor van positiwiteit nie. Ja, hier is die ding. Die Prediker is 'n boek wat jy moet deurlees, partykeer deurworstel, en net wanneer jy dink, nou het hy rus gevind, hy het nou 'n antwoord, dan problematiseer hy nou weer alles van vooraf. Net wanneer jy dink, gedoorie waar, hier is daarom nou 'n stukkie lig in hierdie man se lewe, dan begin hy weer, ja maar, sê nou maar, en dan problematiseer hy weer alles. So kan ek jou nooi vir 'n stukkie indringende geloofsgroei. Prediker gaan ons koppe rek, dit gaan ons kennis van die Bybel hopelik rek, maar boal, as ons hierdie boek behoorlik deurwerk, waarborg ek jou, nie Stefan nie, waarborg die Here van die woord, dan gaan ons 'n paar ou en nuwe skatte ontdek. Nou kom ons begin, ek hoop jy het jou Bybel byderhand, want ek gaan hierdie keer wil ek graag so 'n stukkie stilstaan
in die tyd wat ons tot ons beskikking het by Prediker 1 en een gedeelte van Prediker 2. So gaan dit vers vir vers elke keer deurloop nie, maar ek wil die lyne van die prediker optel, sodat elke bybelskool een lekker afgeronde finale bybelskool is. Vanaand gaan ons een bietjie antlop by die prediker. So as jy jou bybel by jou het, Prediker 1, en dalk het jy een goeie kopie boeretroos. Goeie dinge. Nou, soos ek gesê het, die prediker is ou wat vra. En die prediker het agtergekom die een ding wat die meeste mense op aarde sê. Die groot, kan ek het maar sê, spirituele ding wat almal sê, wat dink, soos 'n vriend van my sê, wat deeply spiritual is. Wat alle godsdienste sê, alle filosofieë sê, is, daar is 'n doel met alles. Onthou jy die Amerikaanse gunsteling uitdrukking of die Engelse? Everything happens for a reason. Onthou jy die ou liedjie? Kei, sera, sera, what will be, will be. As jou streepie getrek is, is hy getrek. Wat moet gebeur, sal gebeur. Alles gebeur met 'n rede. Everything happens for a reason. Dit is na my kennis die mees gemeenskaplike deler tussen alle godsdienste en alle filosofieë. Die judaïsme sê dit, filosofieë soos die boeddhiste sê dit, New Age sê dit, ja, allemaal sê dit, Hollywood sê dit oor en oor. Daar kry jy ook in hierdie tyd so bietjie kans om bietjie hier en daar jou gunsteling televisiestories mee op te vang. Kyk 'n bietjie, hoeveel keer hoor jy dit in seepies of in flieke. Alles gebeur met 'n doel, alles werk uit soos wat dit bestem is. Daar is een of ander, soos die New Age ouens sê, karma, of die ouens, die moslems sê, Inch Allah, wat Allah besluit sal moet gebeur. Nou ja, is die ding. Die prediker het dit ook gehoor. En toe sê hy, ne, alles gebeur met 'n rede. I beg to differ. In gewone Afrikaans, ek verskil. Die prediker sê nie minder nie as 16 keer as ek reg is. Nie minder nie as 16 keer. Alles kom tot niks. As ek reg onthou, nie minder nie as 7 keer, net in hoofstuk 2, sê hy dit. Ek kyk sommer so vinnig hier in hoofstuk 2. Dan skryf hy in vers 17, alles kom tot niks. My oog spring so 'n bietjie hoër, daarna vers 11, in hierdie wêreld bevredig niks. Jy kan gaan kyk, hy sê dit oor en oor, 7 keer. Vers 26 van Prediker 2, ook hier kom dit tot niks. Hy verskil van alle godsdiens, alle filosofie, alle, hoe sê die Afrikaanse ons, common sense wisdom, al hierdie straatwysheid, hierdie uitsprake wat jy gereeld op sosiale media het. Toe maar, jy sal later verstaan, daar is 'n doel met alles, alles gebeur met 'n rede, jy sal later weet hoekom. Prediker sê, ek verskil. Nou, hoekom dink jy, het God het goed gedink om 'n boek soos hierdie in die Bybel te sit? Wel om ons 'n bietjie te leer dink, ten minste. Want die prediker worstel met die sin van die lewe. Die vraag wat jy en ek ook nou in hierdie tyd van corona moet vra, waaroor gaan die lewe? En ek dink ons moet eerlik wees, ons almal kry 'n bietjie swaar. Party van ons kry baie swaar. Mense ly groot verliese aan inkomste, aan lewe, aan toekoms, aan hoop. En is nie asof almal se geloof hulle so baie help nie. Die prediker kan ons dalk help deur nie goedkoop soetkoek antwoordjies te gee nie. Daai soort vinnige, toe maar jy sal later weet. Ag, weet jy wat? Ons bid vir jou. Ag, en ekskuus, ek bedoel dit nie ligsinnig nie, want ek weet baie mense sê dit opreg. Maar ons het so gewoond geraak om so vinnige geestelike pleister op mekaar te plak. Ouens moet net beter voel. En as niks help nie, dan bel jy 'n dominee vir pastoor en sê, "Safvat hulle," maar ons moet net mense help dat hulle beter kan voel. Prediker sê is nie so eenvoudig nie. En hy's reg. Hy haal 'n tweede bekende spreek aan wat ewe populêr is uit die prediker uit. Hy sê, eerstens, alles kom tot niks. Soos ek gesê het, 16 keer deur sy boek.
Hy is die enigste ou waarvan ek weet in die hele Bybel wat sê die sin van die lewe lê nie in sulke antwoorde nie. Gaan dink 'n bietjie daaroor. Gaan dink 'n bietjie hoeveel keer hoor jy dit elke dag? Hoeveel keer sien jy dit op die televisie? Hoeveel keer sê mense sommer so onnadenkend op Facebook, doe maar, julle sal later verstaan en daar's 'n rede en daar's 'n plan. Prediker sê, kom ons dink bietjie wat ons sê. Want hy wil 'n ander kyk op God vat. En dan sê hy nog 'n ding. Alles, onthou jy, is 'n gejaag na wind. Nou die prediker weet, jy kan wind jaag. Dit is waarmee jy trouwens baie mense hulle lewe besig hou. Hulle jaag wind. Hulle jaag wind. Hy sê dit in Prediker 2 vers 17, as ek hier na my Bybel kyk. Ek het vastgestel, dit is ook 'n gejaag na wind. Hy sê dit weer 'n keer, Romeine 2 vers 11. Alles waarmee ek my met soveel sorg besig hou het, is niks. Alles kom tot niks. Dit is 'n gejaag na wind. Nou ek het nou gesê, het jy gehoor? Jy kan wind jaag. O, verseker, kom ek gaan jou doen gou 'n eksperiment. Ek wil jou gou wys hoe. Ek gaan jou gou wys hoe jaag ek wind. Ek hou my hand op. Daar het ek dit. Ek het wind gevang. Ek het regtig. Hier binne my hand is wind. 'N handvol wind. Daar's dit weg. Probeer dit gou. Jy kan wind jaag. Jy kan wind vang. Trouwens, jy kan die windjaag kampioen word van die lewe. Jy kan jou hele lewe spandeer om agter wind aan te hardloop. En weet jy wat? Daai het jy al die tyd. Wind, want as jy jou hand oopmaak, is dit weg. Dis 'n interessante ding. Alles kom tot niks en die meeste dinge waarmee mense hulle besig hou, is 'n gejaag na wind. En die ouens wat hierdie wedstryd wen, is die windkampioene. Hulle is net vol wind. Ootyd, ek dink dit beteken dalk iets anders, maar hulle is vol wind, hulle is opgeblaase. En nou sê die prediker, kom ons gaan dink 'n bietjie oor die gejaag na wind en alles wat tot niks kom nie. En nou nooi ek jou uit. Ek vat nou my Bybel hier in Prediker 1 en nou stel die prediker homself bekend in hoofstuk 1 vers 1. Hy sê hy is die seun van Dawid, die koning in Jerusalem. So onmiddellik assosieer ons met Salomo, nie waar nie? Seun van Dawid. En Salomo is sinoniem met wysheid. En onmiddellik kom in my kop op 1 Konings 3. Onthou jy dit? Daardie wonderlike droom van Salomo, daardie nag toe hy in 1 Konings 3 wakker geword of in sy droom gedroom het, die Here kom na hom toe en sê: "Salomo, wat jy ook al wil hê, sal ek vir jou gee, jy het een kans." Sjoe. Die hemelse kans van 'n lewenstyd. Die hemelse jackpot. Salomo, een wens is joune. En toe kies Salomo vir wysheid en onderskeidingsvermoë. Hy is sinoniem met wysheid en nou word hierdie boek aan hom toegedig. Nooit hoor ons weer verder te veel van die persoon nie, maar dit word die prediker. Hy kruip weg, die skrywer, agter die woorde, die prediker in Hebreëus Kohelet. In elk geval. En nou open dit. Dit open die openingsstatement. Bid jou nou aan. Jy hoor elke Sondag so preek. Alles kom tot niks, gemeente. Alles kom tot niks. En ek wil my hand opsteek en sê, alles? Is daar nie net 'n bietjie iets wat die moeite werd is nie? Ek hoor daarom nie mense wat sê, daar's 'n doel met alles. En nou sê jy vir my, alles kom tot niks. Is daar nie net 'n bietjie sin in die lewe nie? Hy sê, nee, wag, kom ons kyk. Nou vertel die prediker in vers 3 tot en met vers 11 van prediker 1. Hy begin sulke vrae vra. Wat kry 'n mens vir al jou harde werk in die lewe? Geslagte kom vers 4 en geslagte gaan. Wêreld bly dieselfde. Die son kom op en die son gaan onder. Die wind waai sy, draai noord vers 6. Waai hierheen en daarheen, dan draai hy maar weer. Vers 7. Al die riviere loop in die see en die see word nooit vol nie. So hy is besig om te kyk na die skepping. Hy sê daar's 'n dodelike reëlmaat. Same old in 'n sekere sin oor en oor. Hy sê dan gebeur dit met mense ook, vers 8. Nou skuif hy na mense toe. Hy sê is nie net die skepping wat eintlik maar so op 'n reëlmaat afspeel nie. Hy sê woorde vervaag en 'n mens kry nie klaar om te praat nie.
Die oog kyk, maar kan nie klaar gekyk nie. Die oor hoor, vers 9, wat was, sal wees. Wat hy bedoel is, mense is maar dieselfde. Mense gaan nie eintlik verander nie. Mense bly maar wie mense is. Jy moet toch eintlik net eers verbaas wees as mense anderster is. As kla en murmureer en diewe en bedrieërs. Dis maar hoe die lewe is. Die lewe het hierdie snaakse reëlmate. So hier is Prediker se eerste opening salvo. Kyk 'n bietjie rondom jou, meneer en mevrou. Moenie in 'n droomwêreld lewe nie. Dis hard, maar face reality, dis die lewe. Ek onthou, en dalk jy ook wat saam met my nou reis. Ek het groot geword in 'n baie beskermende en beskermde Suid-Afrika. In my jong dae was die strate oop en almal wat anderster as ons gedink het, was min of meer verbode. As ons nie van 'n liedjie gehou het wat op die radio gespeel het nie, die sensuurraad of wie ook al dit net verban. As ons nie gehou het van 'n politikus se gesig nie, is hulle verban. Ons kon nooit weet hoe het meneer Nelson Mandela gelyk nie. As ons nie gehou het van kommuniste nie, was hulle verban. Ek bedoel die grootste enkele aanslag wat teen ons gevoer is, wat ek van gehoor het in my kinderdae, was die kommuniste. Maar ek het nooit 'n kommunis in lewende lywe gesien nie, ek weet nie van jou nie. Maar dit was die grootste aanslag. Ons was letterlik as te ware in 'n geestelike banker. Ons was beskerm. En so sedert die 90er jare het dit alles verander. En nou met corona leef ons in 'n vreemde nuwe wêreld. Ek lees nou die dag dat iemand sê corona is soos die derde wêreldoorlog sonder wapens. Virus versus mankind. Ons is in 'n nuwe wêreld. Moenie verbaas wees, sê die Prediker, dat het 'n stikkende wêreld is nie. Moenie verbaas wees dat die kerk altyd sukkel nie. Ja, almal praat, sal die Prediker sê, van herlewings en van oplewings. Maar moet jouself nie bluf nie. En ek dink die Prediker sou vir ons wou gesê het as Nuwe Testamentiese gelowiges, luister na Jesus. Die pad is smal, onthou jy in die bergrede Matteus 7? Min mense vind daai pad. Dit kos 'n lewe om jouself te verloon. 'N leeftydse karaktervorming om Jesus te volg. So moenie te gou sê dinge sal beter gaan of dink na corona as hierdie virus verby is en ons vat weer die strate, dan sit back to normal nie. Die lewe is wat die lewe is. Daar's 'n reëlmaat en daar's nou net 'n paar ander ratte wat dit dalk nog moeiliker gaan maak. Deal with it. Ek sê, "Sjoe, Prediker, ai na." Ek wil hom 'n stukkie troos sê. Hy sê, "Nee, wag, dit raak nog erger." Nee, nee, hou moed. Kom ons kyk by vers 12. Prediker 1 vers 12. En nou begin die Prediker met sy volgende tema. Hy het nou eers gesê, alles kom tot niks, hierdie reëlmaat, mense bly maar wie mense is. Dis nou maar 'n gechommel. Hy sê, maar nou kom hy agter, tweedens, alles is 'n gejaag na wind. En nou lewer hy sy getuienis. Jog, dis mooi. Kan ek jou uitnooi? Terwyl jy daar met jou Bybel sit, Prediker 1 vanaf vers 12. Ek hoop jy is nog saam met my op pad. Ons het vir mekaar dis tot nou toe gesê, die Prediker is 'n bietjie 'n omgesukkelde ou, maar hy wil ons help. Hy wil ons nuwe taal gee, 'n nuwe manier van dink. Hy wil met ons karakter werk. En sy groot twee dinge wat hy aanvat in Prediker 1 is, alles kom tot niks en alles is 'n gejaag na wind. Hy kies om te verskil van die groot woord konvensionele wysheid, naamlik dat daar 'n doel in die lewe is. Hy sê, wag, kom ons gaan herbedink dit. Kantlyn opmerking. Prediker sê nie, daar is geen doel nie. Hy sê net, hou op om sulke sweeping statements te maak. Hy gaan ons uiteindelik help. Hou goeie moed. En dit gaan dalk nie alles vanaand duidelik word nie, maar ons is mos nou met 'n reis besig. Maar daar is sin in die lewe. Nou begin hy 'n klompie van sy windjaagtogte deel. Hy sê hy het hom toegespits om sin in die lewe te kry. En toe begin hy 'n klomp dinge doen. Hier is sy eerste roete. Sy eerste seisoen, as jy wil. Prediker 1 vanaf vers 12. Hy sê, hy was die koning. Ek het my daarop toegelê om alles wat in hierdie wêreld gebeur te ondersoek en behoorlik te deurdink. Prediker sê, gebruik jou kop. Soos ek altyd sê, meeste ons gee hulle harte vir die Here. Prediker sê, gee jou kop. Here soek 'n gesonde kop. Hy soek oop koppe. Daar's net twee dinge wat oop moet wees. 'n Valskerm en jou kop. Maak jou kop oop. Hy sê hy het alles deurdink.
As jy net agterkom is 'n harde lewe. God het aan die mense harde taak gegee. As jy net alles wat in die lewe gebeur bekyk, Prediker 1 vers 6, 15, alles kom tot niks. Daar sê hy, sy gejaag na wind, daar sê hy. En nou begin hy. Hy sê, hier was my eerste windjaagtog, vers 16. Ek het by myself gedink, ek het meer wysheid as almal wat voor my in Jerusalem geregeer het. Ek het baie ervaring en insig. Vers 17. Ek het my toegelê om te verstaan wat is wysheid en kennis en wat dit is om 'n gebrek aan wysheid en kennis te hê. En toe stel ek vas, wind. Predikers se eerste roete, kry wysheid. Kry wysheid. En toe kom hy agter. Hierdie ou wat wysheid gehad het, ek bedoel, hy het al die kwalifikasies van wysheid teen sy muur gehad. Mense het van heinde en verre gekom net om aan sy voete te sit, die koningin van Sheba, leer ons net wysheid. En toe op 'n dag, toe sit die prediker so en hy sê vir homself, wat het ek van al hierdie wysheid? Vers 18 van Prediker 1. Baie wysheid stel hoë eise. Wie kennis versamel, versamel smart. Hy sê as ek wysheid najaag. Bring dit net ellende. Ek word net ongelukkiger. Ek sien die moeilikheid daaroor kan die bult. Die dwaase worry niks. Hulle is vrolik en hang rond. My wysheid help my net, maak my hart seerder. Toe los hy wysheid. Wind. Hy sê, as jy dit self najaag, hier's 'n leidraad, as jy dit self najaag, ons gaan nou sien, as die Here dit nie vir jou gee nie. As jy self wysheid najaag, as jy dink jy kan jouself verbeter, want dit sê die meeste mense mos. Het jy al gehoor hoeveel mense sê dit? Ek wil 'n beter mens wees. Prediker sê, nee, beter as wie? Sê, gejaag na wind, man. Jy kan jouself nie verbeter nie. Jy kan nie vir jouself by wyse van 'n paar motiveringspraatjies nou 'n beter mens maak nie. Hy sê, vergeet daarvan, sê, gejaag na wind. Sy tweede windroete, Prediker hoofstuk 2. Ek het by myself gedink. Sjoe, hy dink. Laat ek my oorgee aan plesier. Laat ek die lewe geniet. Wow. Van wysheid na losbandige plesier. Toe vergeet hy van wysheid. Toe word hy 'n plesierdier. Toe hang hy uit saam met die manne. Manne met die kanne in die hande. Toe kuier hulle. Toe ken hy al die nuutste grappe. En hy kan op Facebook die snaakste wees. Want hy het agtergekom, ag, die ou klomp ligsinnig is. Laat ek maar my by hulle skaar. Maar die prediker dink, onthou jy? Hy weeg sy lewe. Hier is die ding. Hy leef 'n nagedinkte lewe, 'n gereflekteerde lewe. Hy neem boeke op. Hy weeg dit wat hy doen en dis die kuns van 'n karakter voor die Here. 2 vers 2 van lag moes ek sê dis sinneloos en van plesier wat bring dit? Jy moet ook maar erns ophou lag. Jy kan soveel grappe vertel, ek ken 'n ander ou weer 'n paar. Jy kan so lank 'n plesiertier wees, dan is jy ook uitgeplesier. Toe probeer hy iets anders. Vers 3 van Prediker 2. Ek het gewonder skryf, hy, wat sal gebeur as ek my aan wyn oorgee, maar as ek nog op soek bly na wysheid? En as ek soos 'n dwaas lewe, totdat ek vasgestel is, waarmee 'n mens om sy lewe lank kan besig hou. Soos ek altyd sê, kom hierdie perd gewonder, wat sal gebeur as jy aan wyn oorgee? Hy het as te ware gesê, wyn nie, kom ek, vang my. Hy het in alkohol ingeduik, kan jy dit glo? Dis die man van die Here. En hier duik hy in alkohol in. Bid jou dit aan. Hy het begin drink. En ek meen, daar is een ding wat jy en ek weet. En verskoon as jy nou vliegtuig hoor, ek bly onder die vliegtuie. En dis nie meer aldag dat ons vliegtuie hoor nie, maar ons kyk nou al deesdae in Kenton Park uit, sulke vliegtuig sien, maar hier kom nou een in die boer my studeerkamer, in elk geval. Hy sê, ek het gewonder wat gaan gebeur as ek my aan wyn oorgee. Nou as jy 'n paar wynmanne ken, 'n paar manne wat hulle oorgee aan drank, jy hoef nie te wonder wat gebeur nie, dis 'n nuwe mens. Maar nie in die Bybelse sin nie. Daai ouens is nuwe mense op 'n vreemde manier. Dit het hom nie gehelp nie, hy het net 'n groter dwaas geword. So, hy het al wysheid probeer, hy het plesier probeer, hy het drank probeer, toe probeer hy 'n vierde ding, 2 vers 4. Ek het vir my groot ondernemings aangepak, vir my huise gebou, wingerde geplant, ek het damme gemaak. Vers 7, ek het slawe en slavinne aangeskaf. Vers 8, ek het vir my silwer en goud opgegaar. Vers 9, ek was magtiger en ryker as almal voor my in Jerusalem. Vers 10, alles wat ek begeer het, het ek my veroorloof. Ek het vir my geen plesier ontseë nie. Alles waarmee ek my besig gehou het,
het my plezier verskaf. Dit was my beloning vir al my inspanning. Toe word hy 'n geldjagter, toe word hy die rykste ou. So hy was die wysste ou toe hy wysheid gejaag het, die plezierigste ou toe hy plezier gejaag het, die dronkste ou toe hy drank gejaag het, nou die rykste ou toe hy geld jag. O ja, en hy, soos ek altyd sê, daai een skokkende teks, vers 7, ek het slawe en slavinne aangeskaf, jong meisies met wie hy die lewe kon geniet. So, lekker losbandigheid ook. Woeste lewe. Klink soos gestraanse seepie. Klink of hierdie story gister geskryf is. Die ink voel nog nie eens nat hier op my Bybel nie. So relevant eie tyds is dit. Prediker het gesê, ek speel hard, want ek werk hard. Baie geld, mors ek uit op myself. Klink vir my soos Jesus se gelykenis, onthou jy, waar is dit? Lukas 12, een ryk dwaas. Mens, jy het baie geld weggesit vir baie jare, en jy dink nie, daar gaan 'n corona kom nie. Eet, drink en leef lekker. Toe kom God en hy sê, jou dwaas, net twee woorde by sy begrafnis, jou dwaas, vandag gaan God jou siel vat. God dank, die prediker het nog 'n vandag. Uiteindelik vertel die prediker na die tyd, onthou jy prediker 1:16 wysheid gejaag het, en het vir hom inspanning gebring, plezier gejaag het, prediker 2:1, het vir hom niks gebied het nie, drank nagejaag het, en hy het gesien, hy word net 'n groter dwaas, geld nagejaag het, en meisies, en wat alles, vers 11 van prediker 2, toe ek goed nadink oor alles wat ek gedoen het, waarmee ek my met soveel sorg besig gehou het, het ek gesien, alles is niks, dit is 'n gejaag na wind. Hoor jy, hy is nie sommer net besig om sê, alles is niks nie, hy sê, kyk na my lewe, ek onthou, en dalk sou van julle dit ook al gesien het, daar is mos daai T-hemde wat die ouens oor see verkoop in die ou dae, toe mense nog daar toe kon gaan, Arbinje Bolte T-shirt. So die prediker sê, ouens, kyk na my, ek is die model van hoe jy jou lewe verwoes. Almal wil soos ek wees, die rykste. Weet jy wat bring rykdom? Niks. Gejaag na wind. Almal wil vir hulle kinders die beste in die lewe, en dan dink hulle dis geld, dis daai materiële goed. I've been there. I've bought the T-shirt. Ek was die rykste in die wêreld. Werk hard, speel hard. Ek het my lewe verwoes. Wysheid, grade, kwalifikasies. Ja, dis goed. Dit het my nie genoeg gehelp nie. Plezier, ek was daai tier. My nie gehelp nie. Drank, ek het myself te pletter gedrink. En ek het diep ongelukkig geblei. Nou vertel die prediker, in hoofstuk 2, hy sê dat die lot van het dwaas omgetref het, vers 15. Vers 17, ek het die lewe gehaat, want alles wat in hierdie wêreld gebeur het, het vir my sleg afgeloop. Alles kom tot niks. Maar daar is 'n draaipunt, en daarmee wil ons vanaand ook ons Bybelskool draai, en daarmee wil ek graag die laaste stukkie van ons saam wees bespreek. Hy sê in vers 18, ek het die lewe gehaat. Ek het alles probeer. Ek het die slegste dinge, die beste dinge, die plezierigste dinge probeer. Ek sê vir jou, is gejaag na wind. En toe sê die prediker, ek het in vertwyfeling geraak, 2:20, oor alles waarmee ek my met soveel sorg besig gehou het. Hy sê, wat help dit? Elke dag, vers 23, bring net pyn. Maar hier kom het draai. 2:24, een van my oeberginsling tekste. En ons gaan nog sien soos dat ons dier die prediker reis. Ach, en asseblief, jy moet bly saam reis sondag aande. Waar die prediker se eerste draaipunt kom, hoor nou, vers 24 van prediker 2. Dit is nie aan 'n mens self te danke, dat hy kan eet en drink en onder al sy arbeid die goeie kan geniet nie. Ek het ingesien, ek het dit gesnap, ek het insig gekry. Dit is 'n gawe, 'n persent, 'n geskenk uit die hand van God. Wie kan eet, wie kan geniet, as hy dit nie moontlik maak nie? Vir die mens met wie se lewe God tevrede is, gee hy wysheid. Het jy die verskil gehoor? In prediker se windjaagtogte het hy self wysheid gejaag. Maar as jy wag op die Here, en die Here gee vir jou goddelike wysheid, o, dan het jy iets anders. Vir die mens met wie se lewe God tevrede is, gee hy wysheid, kennis, blydskap. Wysheid, kennis, blydskap. Nee, nie geld, 'n goeie toekoms en 'n corona-vrye lewe nie.
Nee, nee, wysheid, kennis en blydskap. So, die prediker ontdek 'n stil pad. Hy het al die breë paaie van die lewe geloop, nie per se sondige paaie nie. Goeie paaie waarop die meeste van ons ons lewe deurbring. Wysheid, studie, suksesvolle loopbane. Hy sê, ja, ja, dis oké. Okay. Maar weet jy wat? Jy moet een ding weet. Jy wat so sê, dalk is daar 'n doel. Jy wat so daai pot goud jaag. Jy wat dalk nou dink, hoe gaan ek opstaan na corona? Hoor hierso, nie aan jouself te danke nie. Hou met God rekening. 2 vers 24, dis nie aan jouself te danke nie. Ja, jy het jou lewe gegee. En ekskuus, laat Stefan ook nou praat. Ek het in die afgelope tyd ook 'n groot lomp beleggings verloor. Jou bietjie wat ek het, ek het agtergekom die laaste klomp jare se geld is weg. En ek het so een oggend was ek so bietjie is grimmig. En 'n paar kontrakte wat ek het is daarmee heen. En ek het agtergekom ek is in reële terme 'n bietjie armer. En terwyl ek so bietjie dik lip lang gesig is en ek dink jy kan dalk verstaan. Toe word dit vir my duidelik uit die Here se woord, ek het niks verloor nie. Ek wen aan karakter. As ek in hierdie tyd saam met my e-kerk en persoonlike vlak steeds bly weggee. Maar bo al, dis nie vreugde nie. Toe onthou ek Prediker 2 vers 24, dis nie aan 'n mens self te danke nie. Dat jy kan eet en drink en vrolik wees. Ek, hy praat nie soos alkoholis meer nie. Hy bedoel vrolik wees en eet en drink in die teenwoordigheid van God. Dis 'n groot verskil. Vroeger het hy saam met sy pelle uitgehang, sy dronkpelle, sy pelle wat goor liedjies sing en hulle te pletter drink. Nou is God die eregas en die gasheer aan sy tafel. Ek het ingesien, dis 1% van God. Hier is die ding, God kom kuier. Hy kyk en hy kom besoek ons. In Openbaring 3 is dit daar vers 18 se taal, die Here staan in klop. En as jy oopmaak, kom hy nie met 'n rot hang en sê, sies, hoekom twyfel jy so? Hoekom sê jy alles is 'n mislukking en alles kom tot niks nie? Hy sê, ek bring vir jou 1%. Ek bring vir jou 'n geskenk. Blydskap, wysheid en kennis. Ek gaan jou lewe mooi versier. Ek gaan vir jou diep vrede gee. In Filippense 4 se taal, die vrede van die Heilige Gees, die vrede wat jou verstand, jou denke, en jou hart bewaar. Wie kan eet? Wie kan drink? As God dit nie moontlik maak nie. So jy sê, jy het baie verloor in coronatyd. Dalke werk. Jy sê, jy ken baie mense wat baie verloor het en nog baie gaan verloor. Weet jy wanneer verloor 'n mens alles? Wanneer alles niks is nie. Wanneer jy jou hele lewe op wind bou. Want jy kan wind wen. Ons het dit beoefen. Jy kan 'n greep vol wind kry. Los dit. Los jou gejaag agter wie weet wat aan die prediker nooi my uit. Dis nie aan jouself te danke nie. Kom sit jou lewe aan God se voete. Nooi hom as die eregas en die gasheer na elke ete toe. Meeste ons ontvang God net as die eregas. Ons bid net en sê dankie vir die kos en dan dink ons die Here moet die kamer verlaat. Hou hom as die gasheer, die een wat die brood breek, die een met wie ek gesels. Hy sal jou die goeie laat geniet. Vir die mens met wie God tevrede is, gee hy wysheid, kennis en blydskap. En vir al die ander ouens, hulle jaag wind. Moenie dink aan die tyd van corona en as die virus weggaan en dit sal nog lank vat, gaan mense ewe skielik beter mense wees nie. Mense is mense. Alles is op daai siklus. Mense jaag wind. Mense is besig met sinnelose goed. Moenie. Kom leer by Prediker. Die man wat daar was en wat God gevind het. Dis nie aan 'n mens self te danke nie. Dit is 1% van God. Dis vanaand by jou deur. Wonderlik om saam met jou te reis. As die Here wil, volgende week gaan ons 'n tree verder. Wonderlik, net, lekker om so uit God se woord te werk. My hart is elke keer aan die brand as ek uit God se woord werk. Ek het hoop en lewe. Mag jy dit ook ervaar. Mag ek saam met jou bid. Dankie Here vir 'n stukkie lewende brood. Dankie Here dat jy 'n lewende Here is. Dankie vir die prediker. Moeilike ou, maar dankie Here dat daar 'n diep geheim is. Dankie Here dat jy 1% na my lewe toe bring. U eie teenwoordigheid, wysheid
kennis en blijdschap. Ek eer u daarvoor, in Jesus' naam. Amen. Tot volgende keer, vrede.